Goeiedag vriende, baie welkom by ons vierde sessie in ons reis met Hebreërs. Hebreërs fokus op Jesus en in die eerste drie sessies het ons gesien hoe Hebreërs Jesus aan ons voorstel. Ons het gesien dat Jesus die koning is op verskillende maniere, veral uit hoofstuk 1, maar dwars deur die res van Hebreërs ook, word Jesus as die koning aan ons voorgehou. Hy is die erfgenaam van alles. God sê vir hom, jy is my seun en ek is vir jou 'n vader. Hy sit aan die regterhand van majesteit. Hy is gesalf met vreugdeolie. Alles maniere waar die Hebreërskrywer verwys na Jesus as koning. Saam met dit het ons gesien dat God wat alles geskep het, homself in Jesus aan ons kom voorstel. Die oomblik toe Jesus begin met sy bediening, met sy werk hier op aarde, sê al die evangelieskrywers, het Jesus gesê, God se koninkryk het nou naby gekom. God kom in Jesus en kom stel homself aan my en jou voor. Die Hebreërskrywer sê Jesus is die uitstraling van sy heerlikheid, die afdruksel van sy wese. Met dit in gedagte het ons dan gesê, oké, hoe lyk dinge as ons dan deur die bril van Jesus as koning en God as Jesus na dit kyk? En ons het iets baie sentraal in ons geloof gevat, die dood van Jesus, die betekenis van die kruisiging van Jesus. Deur die bril van Jesus as koning en God wat alles geskep het, wat homself aan ons kom bekendstel in Jesus, is die dood van Jesus die manier hoe God sy liefde aan ons bekend maak. Dis God se bloed waarmee hy ons koop toe Jesus sterf. En die dood van die koning is ook sy oorwinning. Dis die betekenis van die dood van Jesus as koning. Dis sy oorwinning. En van Dawid se tyd af het God beloof deur die profeet, die koning wat uit Dawid se nageslag uitkom, wat vir altyd gaan heers, hy gaan vir God se naam 'n huis bou. Deur Jesus se offer, sy dood aan die kruis, het hy ons tot God se huis gemaak. Deur sy offer woon God nou in ons, deur sy gees. En dit het ons dan gelei na 'n gesprek toe, maar as ons dan deur die bril van Jesus as koning en God wat alles geskep het, wat homself in Jesus aan ons bekendstel, as ons dan deur daai bril kyk, dan kry ons 'n nuwe perspektief op alle dinge. En dit was ons vorige sessie, 'n baie belangrike, kan ek sê, fundamentele waarheid. Wanneer ons na alle dinge kyk, is Jesus die koning daarvan. Hy is die erfgenaam van alles. Hebreërs 2, alles is onder sy voete gestel. Ons gaan dit vandag ook weer hoor. Alle dinge, die alle dinge verwysing as dit kom by Jesus se koningskap. Met ander woorde, Jesus word die manier waardeur ons na alle dinge kyk. Hy is ons wêreldbeeld. Hy bepaal ons perspektief, ons wêreldbeskouing. En vriende, dit is so 'n belangrike deel van ons fondasie, veral as ons nou oorgaan na die tema van verlossing toe. Wat is verlossing? As ons dan nou onthou, Jesus is koning, God die Skepper stel hom bekend in Jesus. Deur sy dood het hy 'n oorwinning behaal, het hy van ons God se huis gemaak, het God sy liefde aan ons bekend gestel. En Jesus, omdat hy koning van alle dinge is, het alles nou met sy koningskap en sy heerskappy te doen. Hoe dink ons dan oor verlossing? En dis waaroor ons vandag 'n bietjie verder gaan kyk. Hebreërs 2 lei hierdie tema in. Hy begin, onthou jy, dit is iets wat ons die hele reeks so ver sê. Hy herinner ons, ons moet met aandag luister en dan aandag gee aan wat ons gehoor het. En dan sê hy, in die eerste verbond wat deur engele gegee is, die eerste verbond, elke keer as hy van engele praat, is dit waarvan die Hebreërs skrywer praat, is deur engele gegee, die wet en die verbond en die tabernakel, al daai dinge is deur engele, deur God, deur engele aan sy volk gegee. Dit was al 'n baie ernstige saak, soveel so dat mense gehoorsaam moes wees aan dit wat God deur engele gegee het. Hoeveel te meer, sê hy, nou dat daar 'n verlossing gekom het, deur dit wat Jesus kom doen het, moet ons aan dit aandag gee. En dan beskryf hy hierdie verlossing. Ons lees van vers 3 af. Hierdie verlossing is eers deur die Here verkondig. Onthou jy, ons het al gesels oor die woordjie Here. Dit is ook 'n titel. Dit beteken heerser. Dit beteken die een met gesag. Die een met gesag, die koning, het die verlossing verkondig en daarna is dit aan ons bevestig deur hulle wat dit gehoor het. Terwyl God dit verder bevestig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en deur die gawes van die Heilige Gees wat hy uitgedeel het soos hy dit goed gevind het. So die Hebreërs skrywer sê, as dit by verlossing kom, is dit iets wat eerste deur Jesus verkondig is en die mense, die ooggetuies wat gehoor het wat hy verkondig, het dit aan ons oorgedra. Dis die 4 boeke wat ons in die Nuwe Testament het. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, ooggetuieverhale van die verkondiging van die verlossing wat die Here eerste aangekondig het, die koning. Wat was hierdie verlossing? Ons het al baie hieroor gesels. Markus 1 vers 15. Jesus se eerste woorde volgens Markus: Tyd is vervul. Die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie, die goeie nuus. Lukas 16 vers 16, en ons kan deur al die evangelies gaan. Lukas 16 vers 16, die wet en die profete was tot met Johannes se doop. Van toe af word die evangelie van die koninkryk van God verkondig. Dis Jesus se woorde. Wat is die evangelie wat Jesus aangekondig het? Die verlossing wat hy aangekondig het. God se koninkryk. Hoekom is God se koninkryk verlossing? Want die doel van God se koninkryk is om sy heerskappy na ons wêreld toe te bring, om dinge reg te maak. Vriende, dit is so belangrik dat ons sal hoor, Jesus het 'n verlossing verkondig wat alle dinge insluit. En God het saam met daai aankondiging gewerk. Dis nie net op aarde aangekondig nie, die hemel het saamgewerk. God het allerhande tekens gedoen. Wonderwerke noem ons dit. Die Bybel noem dit tekens en wonders. Dit wat God gedoen het om hierdie verlossing wat Jesus aankondig, die koninkryk van God wat kom, te bevestig. Deur Jesus, deur die apostels is het God hierdie tekens gewerk en bevestig. Hierdie is die verlossing wat van hom afkom. Sy koninkryk wat kom om dinge nuut te maak. So die eerste ding wat Hebreërs oor verlossing sê, is dis baie groter as net die mens se redding. En vriende, dit sluit aan by die res van die Bybel. By die res van die Bybel praat so oor verlossing. Kolossense 1 sê alles is deur hom, het God alles geskep, dis deur Jesus, alles in die hemel en op die aarde, die sigbare en die onsigbare dinge. Ons ken dit mos nou al. En dan vers 20, as hy praat oor die kruisiging van Jesus, was dit God se doel om deur hom alles, ja alles op aarde en in die hemel met homself te versoen, deurdat hy vrede gebring het deur sy bloed aan die kruis. Hoor jy hoe Jesus se kruisdood alle dinge insluit en dit met God versoen. Dit sluit aan by Openbaring 21 vers 5, God wat op die troon sit sê, kyk, ek maak alle dinge nuut. Dit sluit aan al by wat die profete in die Ou Testament gesê het. Jesaja 65 vers 17, ek skep nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Verlossing is wat God doen vir sy hele skepping. En daar's nog baie ander skrifgedeeltes. Johannes 3 vers 16, so lief het God die kosmos gehad dat hy sy eniggebore seun gee. Op Romeine 8, die hele skepping wag met reikhalsende verlange om te sien Dit wat voor lê, dit wat God bring. En dis hoe ons gesels het, onthou jy ook, oor Jesus die koning wat alle dinge dra deur die woord van sy krag. Hy deur sy dood onder alles ingekom. Dit is wat ons nou ook gaan sien in Hebreërs 2. En nou dra hy alle dinge. Verlossing vanuit 'n Bybelse perspektief is wat God vir sy hele skepping kom doen in en deur Jesus. So miskien kan ons die video hier pause en dan gesels ons so 'n bietjie hieroor. Watter gedagtes, emosies, vrae kom by jou op as jy hoor dat God alles gaan nuut maak en dat dit is hoe die skrif praat oor verlossing? Dis groter as net die menseredding. Kom ons pause die video en dan gesels ons so 'n bietjie hieroor. So hoe is hierdie groot verlossing dan van toepassing op die mens, op my en jou? Hoe sluit dit ons in? Wat het God ook vir ons kom doen in en deur Jesus? As jy nou Hebreërs daai stukkie gelees het, vers 3, 4, vers 5 gaan hy aan. Hy sê, want hy het die komende wêreld waarvan ons praat. Hier hoor ons dit weer. Daar's 'n toekomstige wêreld, 'n wêreld waar alles nuut gemaak is en dis aan die kom. Hy het die toekomstige wêreld of die komende wêreld waarvan ons praat nie aan engele onderwerp nie. En nou begin hy inzoom op die mens. En hy haal Psalm 8 aan. Iewers het iemand dit uitdruklik bevestig en gesê, wat is die mens dat u aan hom dink? Of die mensekind dat u na hom omsien? U het hom vir 'n kort rukkie minder as engele gemaak en hom met heerlikheid en eer gekroon. U het alles onder sy voete gestel. Deur alles aan hom te onderwerp, het hy, dit is God, immers niks oorgeslaan wat nie aan hom onderwerp is nie. Hier is die visie waarmee God die mens geskep het. God wil saam met die mens heers oor sy hele skepping. God wil sy heerskappy deur die mens oor sy hele skepping uitoefen. En nou skryf die Hebreërskrywer, nou sien ons egter nog nie dat alles aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien Jesus met heerlikheid en eer gekroon. Hy wat deur sy lyding tot in die dood vir 'n kort rukkie minder as die engele gemaak is, sodat hy deur God se genade ter wille van almal die dood sou ervaar. So natuurlik sluit dit weer aan by die fondasie van dit waaroor ons gesels. As ons praat oor Jesus, praat ons oor hom as koning van alle dinge. Dis wat die Hebreërs sê. Maar hy sê nog iets. Hy sê as ons na Jesus sien, sien ons iets wat ons nog nie in die wêreld sien nie, oor ons. Alle dinge is nog nie aan ons onderwerp nie, maar dis al aan Jesus onderwerp. Wat is hier aan die gang? Aan die een kant definitief, met ander woorde, God bereik sy plan met die mens deur Jesus. Maar dis meer as dit. Hier in die Psalm word die mens in enkelvoud geskryf. Mens, mensekind. Die Engels, son of man. Dis baie significant. Son of man, onthou jy, ons het al baie oor gesels. Dit wat in Daniël 7 geskryf is, wat Daniël gesien het, hoe daar monsters uit die see uitkom, hulle verwoes, en dan is daar trone wat reggesit word. God, die Ancient of Days, gaan sit op die een troon en daar kom een soos die seun van die mens met wolke na die Ancient of Days toe. En God oordeel die monsters, hy vat die heerskappy weg en hy gee dit aan die seun van die mens. Ons het al baie oor gesels, dis hoekom Jesus na homself verwys as die seun van die mens, want hy is daai koning wat Daniël gesien het. Maar wanneer Daniël dan vir die boodskapper vra, wat beteken hierdie droom of hierdie visioen, dan sê die boodskapper, die vier monsters is vier empires, vier koninkryke wat sal opstaan. Maar hoor wat sê hy dan? Hy sê, die Heiliges van God sal die koninkryk in besit neem. Hoor gou. Die Psalm enkelvoud. Maar hy sê ons sien Jesus en ons sien eintlik iets wat oor ons die waarheid is. Daniël, seun van die mens, enkelvoud, maar die boodskapper sê die heiliges, meervoud. Vriende, hier is 'n misterie. En die hele Nuwe Testament is hiervan vol. En ons gaan vir 'n lang ruk hiermee besig wees. 'n Misterie dat wanneer jy na Jesus kyk, sien jy meer as net Jesus. Jy sien ook jouself. Is moeilik om te verduidelik, moeilik om te verklaar, maar dis die waarheid. Ek het een aand 'n droom gehad en ek het al vir baie van julle die storie vertel, was vir my baie significant. Ek het die aand 'n boek klaar gelees en toe ek my kop op die kussing sit, toe weet ek ek gaan vanaand iets baie belangrik droom. Nog nooit weer met my gebeur nie. Ek droom as twee wêrelde. In hierdie wêreld is daar drie volwassenes en in hierdie wêreld is daar 'n kind. Die drie volwassenes praat met mekaar oor die kind, want die kind is angsbevange. En hulle besef hulle moet die kind gaan help en ek is een van die drie volwassenes. Ek sê ek sal gaan. En daar's so 'n ritueel wat jy doen en woeps, hier is jy nou in hierdie kind se wêreld. Maar sy wêreld is net so vertrek. En toe hy my nou sien, toe skrik hy omboeglam. Toe is hy nou eers benoud. En nou dink ek heeltyd, jog, ek probeer hom nou gerusstel en sê alles gaan oukei wees, maar ek kry nie die boodskap uit by hom nie. Ek dink oké, wat ek gaan doen, ek gaan hom teen my vashou, want as hy my vashou, gaan hy voel, hy hoef nie vir my bang te wees nie. Maar toe ek hom vashou, toe begin hy skop en spartel en skree. Ek dink, hoe gaan ek die boodskap dat alles oukei is, oukei gaan wees, by hom uitkry? En ek sien hy draaitjies op sy tande. Ek sê vir hom, kom hier so, kom kyk hier. En ek wys so na my tande. Ek sê, is mooi tande, né? Dis nou in die droom. En hy sê, ja. Ek sê vir hom, sien jy? Alles gaan oukei wees. En in daai oomblik besef hy, ek is hy, net in die toekoms. Hy is besig om na homself te kyk in die toekoms. En toe hy dit besef, toe ontspan hy. En ek tel hom op my skoot en ek fluister in sy oor, dit is ons geheim. En ek skrik wakker, vriende, met die woorde wat Paulus oor en oor in die Nuwe Testament sê. Die geheimenis van God, die verborgenheid wat vir eeue lank verborge was, is nou geopenbaar in Christus. Oor en oor is dit hoe die Nuwe Testament oor my en jou praat. Ons is in Christus. Wanneer jy na Jesus kyk, sien jy die koning van alles. Dit is so. Maar wanneer jy na Jesus kyk, loop jy ook in jouself vas. Of miskien moet ons dit beter sê, jy stap in jouself in wie jy is. En dis presies waaroor die Hebreërs skrywer verder praat. Hoor gou-gou. Hy sê, dit was immers gepas dat hy vir en deur wie alles bestaan, ten einde baie kinders tot heerlikheid te lei. Wat 'n heerlikheid praat hy hiervan? Die heerlikheid waaroor hy nou net gepraat het uit Psalm 8 uit. Mense wat saam met God heers. Om baie seuns, is die woordjie wat hy hier gebruik, baie kinders, baie seuns deel te maak van hierdie heerlikheid familie, het hy die leidsman van hulle verlossing deur lyding tot volmaaktheid gebring. Die Engelse vertaling sê so mooi, this is how it worked out. God wat alles geskep het, het 'n plan met die mens gehad, van die begin af, 'n heerlikheid familie. Daai plan het hy nou deur Jesus in werking gesit. En wanneer jy na Jesus kyk, stap jy eintlik in jouself in wie jy is in. Dit wat waar is van Jesus, is nou waar van jou. Seuns van die heerlikheid. Die leidsman van ons verlossing is hoe Jesus hier beskryf word. En daai woordjie leidsman word in 'n ander plek in Hebreërs 12 vertaal as author, maar die een verklarende woordboek stel dit ook the first occasion of. Hier is die prototipe van 'n nuwe mensfamilie. En ja, daar's 'n proses aan die gang of vir ons om soos Jesus te word. Definitief, ons het draadjies. Die Heilige Gees werk in ons. Daar's 'n proses, maar daar's nie 'n manier dat hierdie proses gaan faal nie. Jesus is die waarborg dat ons nou deel is van die nuwe mensfamilie waarvan hy die begin is. Dis hoekom Hebreërs 1 Jesus die eersgeborene noem. Eersgeborene waarvan? Eersgeborene van 'n nuwe mensfamilie. As jy na Jesus kyk, sien jy wie jy nou is. Vriende, dis baie groot. Dis baie groot en daarom gaan ons vir lank besig wees en ons gaan 'n reeks doen. Ons noem dit divine inclusion. Ons gaan nog 'n sessie in Hebreërs doen. Ons gaan vir lank hieroor gesels, want hier lê die potensiaal. Die grootste ontdekking wat jy kan maak is dat Jesus die koning is en deur wat Jesus kom doen het, is jy ingesluit. Jy's deel van hierdie nuwe heerlikheid familie, waarvan Jesus die eersgeborene is. Jesus is die eniggeborene, met ander woorde, God het mens geword. Maar deur wat Jesus kom doen het, is hy ook nou die eersgeborene. Eersgeborene van 'n nuwe mensfamilie. En dis presies wat hy oor verder praat. Vers 11, want sowel hy wat heilig maak, as hulle wat heilig gemaak word, is uiteen. Ons het nou dieselfde pa. Daarom skaam hy nie om hulle sy broers te noem nie. Jesus noem ons sy broers. Ons wat heilig gemaak word en die een wat ons heilig maak, dis Jesus, het nou een pa, een nuwe mensfamilie. So met ander woorde, vriende, as ons praat van verlossing, is dit baie groter as net die mens. Dis God se hele skepping. Maar dis ook baie meer as net 'n mens wat gered word om eendag ergens na 'n ander plek toe te gaan. Verlossing wat die mens betref, is hierdie heerlikheid plan wat God die mens voorgeskep het in die begin, maar wat nou in werking gesit is deur Jesus. En wanneer jy na Jesus kyk, sien jy die begin van 'n nuwe mens wees waaraan jy deur geloof nou deel het. Jy is deel van hierdie heerlikheid familie. So kom ons pause die video hierso en dan gesels ons so 'n bietjie. Oor en oor in die Nuwe Testament word ons beskryf, ons wat in Jesus glo, as nuwe mense in Christus. Wat kom by jou op as jy hoor dat wanneer jy na Jesus kyk, sien jy wie jy nou eintlik is? Kom ons pause en dan gesels ons. So ons gaan hierdie kwartaal nog baie hieroor gesels. Vriende, in ons kultuur is dis vrek moeilik. Ons mense is so geleer om individualisties te dink, om te dink aan ons prestasies en dit wat ons bereik. Dis vir ons moeilik om te dink dat iets wat iemand anders gedoen het, van my 'n nuwe mens kan maak. So impak op my lewe kan hê, dat ek nou sommer in 'n nuwe familie is. Dat ek 'n nuwe mens is, dat dit wat waar is oor daai persoon is nou waar oor my. Dit is vir ons verskriklik moeilik en dis hoekom ons mekaar gaan help en ons gaan die reeks Divine Inclusion doen, ons gaan ons sessies doen in Hebreërs en ons gaan mekaar help om vanuit die krag van hierdie realiteit te lewe. As jy na Jesus kyk, loop jy in jouself in wie jy is. Maar om hierdie sessie te eindig, ons gaan regtig in die tyd wat kom kyk, hoe leef ek hierdie realiteit? Hoe maak ek dit my eie? Om die sessie te eindig, wil ek fokus op hoe het Jesus dit reg gekry? Dat ek en jy, as ons nou na hom kyk, sien ons onsself. Wat het hy gedoen? Die Hebreërs skrywer gaan aan, as hy sê, om hierdie rede skaam Jesus nie om hulle sy broers te noem nie. Jesus skaam hom nie om jou sy broer te noem en 'n kind van die Vader te noem nie. Wie's jy en wie's ek dan nou om onsself te skaam as Jesus hom nie skaam vir ons nie? Laat jou bietjie dink, né? Het ons dan nou meer sê in ons lewens as Jesus? Dit hoort nie so nie. Ons gaan mekaar help dat ons kan in lyn kom met wat Jesus sê oor ons lewens. Maar hoe het hy dit reg gekry? Dan gaan die Hebreërs skrywer aan. Hy sê, wanneer hy sê, ek sal u naam aan my broers verkondig, in die byeenkoms sal ek u lof besing. En ook, ek sal my vertroue steeds in hom stel. En ook, kyk, hier is ek en die kinders wat God my gegee het. Aangesien die kinders dan aan vlees en bloed deel het, het ook hy net so aan dieselfde dinge deel gekry, sodat hy deur sy dood die een wat oor die dood mag het, dit is die duiwel, kragteloos kon maak. En sodat hy hulle wat vrees vir die dood, wat uit vrees vir die dood hulle hele lewe lank in slawerny verkeer het, kon bevry. Wat sê die Hebreërs skrywer? Dit is so treffend. Twee dinge wat ek wil uitlig. As hy sê, ek het u 'n naam aan my broers verkondig, haal hy Psalm 22 aan. Dis, ek dink is hier by vers 14, 13 en 14 rond. Maar onthou jy Psalm 22? Dit begin, my God, waarom het u my verlaat? En dis asemrowend as jy daai Psalm lees. Dis asof die psalmskrywer by die kruis gestaan het, honderde jare voor dit gebeur het. En hy beskryf die lyding van die een aan die kruis. En dan op 'n stadium in daai donkerte maak die Psalm 'n draai. En die psalmskrywer sê, namens die persoon wat hierdie lyding deurgaan, u het my gehoor. En dan sê hy, ek sal u naam aan my broers verkondig. En dan was dit die draai. Dan sê hy hoe God se koninkryk nou dan die nasies toe sal gaan. Dis deur Jesus se dood aan die kruis wat hy dit reg gekry het, dat ek en jy nou sy broers kan wees. Deel kan wees van die familie waarvan hy die eersgeborene is. Hierdie nuwe mensfamilie, hierdie begeerte wat God al die tyd gehad het om baie kinders, baie seuns na die heerlikheid toe te lei, 'n heerlikheid lewe, 'n lewe saam met God, deel van sy familie en wat saam lewe vir sy koninkryk. God se begeerte het nou deur Jesus se dood in werking getree. En ek en jy is nou deel van hierdie nuwe mensfamilie en is presies wat hy dan daarna ook sê. Hierdie mensfamilie het deel gehad aan vlees en bloed. Hy het toe op dieselfde manier deel gekry aan dit wat hulle deel het. Ons was slawe. Wat se slawe praat hy nou hiervan? Slawe. Toe mense sonde doen, toe word daar magte in hierdie wêreld losgelaat. Vriende, wat mense nie kan beheer nie, dit beheer mense. Ons was slawe deur ons sonde, deur hierdie magte en selfs deur die dood wat ons met vrees vervul het. Mense het so slawe gelewe, sê die Hebreërs skrywer. Maar Jesus het hom kom vereenselwig, hy deel gekry. En dit is dan baie interessant as jy Hebreërs 3 lees, vers 1, ons het nou deel aan die hemelse roeping. Vers 14, ons het deel aan Christus. Jesus het deur sy dood hom vereenselwig met die mens en deur sy dood het hy ons by hom ingesluit, sodat ons nou kan deel hê aan wie hy is. Ons het nou deel aan Christus en dis deur sy dood wat hy dit accomplish het. En vriende, dink net gou so 'n bietjie. Ons was in 'n toestand van slawerny, 'n toestand van vrees. Onthou jy daai kind? Ons kon nie onsself red nie. Ons kon nie onsself uit daai toestand uithaal en in hierdie heerlikheid familie van God sit nie. Dis wat Jesus kom bereik het deur sy dood. Hy het ons by hom kom insluit. Dis nie iets wat ek en jy bereik nie. Dis wat Jesus kom doen het deur sy dood. Het hy deur die genade van God, sê die Hebreërs skrywer, ter wille van ons almal die dood gesmaak, sodat ons nou deel kan wees. Ons smaak nou hoe dit is om deel te wees van hierdie heerlikheid familie. Toe Jesus sterf, toe word die hele mensdom geherposisioneer en ons kan nou Hierdie droom van God lewe. Baie kinders deel van hierdie heerlikheid familie. En dit is redding en verlossing, saligheid, vir al daai woorde wat ons gebruik as dit kom by die mens. As ons praat van verlossing, vriende, dink ons nie meer, o, ek gaan hemel toe nie. Ons dink God wil baie kinders deel maak van sy heerlikheid familie. Soos in die hemel, so op die aarde het hy beloof kom sy koninkryk. Dis die goeie nuus, dis die verlossing wat die Here aangekondig het. Hy gaan alles nuut maak. Daarmee het hy begin en nou maak hy ons deel van daai heerlikheid familie. Ons is sy seuns en sy dogters. En dis presies wat die Hebreërskrywer dan verder in die hoofstuk ook sê. Want hy is nie besorg oor die engele nie, inteendeel hy is oor Abraham se nageslag besorg. Daarom moes hy in elke opsig gelyk word aan sy broers, sodat hy barmhartige en 'n getroue hoëpriester kon word, om as offer te dien tot verzoening van die volk se sondes, want omdat hy self gelei het toe hy versoek is, is hy in staat om die wat versoek word te help. Was dit nie wat die hoëpriester was nie? Was net een man. Maar as hy ingegaan het in die allerheiligste, het hy die hele volk verteenwoordig. Hulle was as het ware ingesluit. Nou net nog meer, omdat die offer waarmee Jesus as hoëpriester in die allerheiligste in die hemel ingegaan het, was 'n eens en voor altyd volmaakte offer. Is ons ingesluit in hom. Jy is nie meer wie jy was voor Jesus nie. Jy is nou wie jy is in Jesus. Deel van hierdie heerlikheid familie. In Doxa Deo praat ons van 'n begrip, identifikasie. En ek en jy word nou opgeroep en die Gees wil ons bemagtig om onsself nie meer te identifiseer in hoe die mensdom was voor Jesus nie, want daai toestand het in Jesus tot 'n einde gekom. Daai slawerny. Ons is nou in die familie waarvan Jesus die prototipe is, die eersgeborene, the first occurrence of. Dis wie ek en jy is. Wanneer jy na Jesus kyk, sien jy dit. En in die tyd wat kom, gaan ons bietjie saam kuier. Hoe leef ek in die krag van hierdie realiteit? Maar vir vandag, kom ons staan in bewondering oor wat Jesus kom doen het deur sy dood. Dis 'n dood wat verlossing bring vir die hele skepping. Dis 'n dood wat verlossing en redding bring vir die mens. En dit beteken nie jy het nou net versekering teen die vuur eendag nie. Dit beteken jy het 'n nuwe identifikasie, 'n nuwe plek waar jy kyk om te ontdek wie jy is. 'n Nuwe mensfamilie, kinders van die heerlikheid, soos God dit bedoel het. En Jesus skaam hom nie vir jou nie. En nou ons gaan 'n bietjie oor gesels. Wat kom by jou op as jy hoor dat Jesus deur sy dood jou by hom ingesluit het? Hy is nou jou hoëpriester. Hy verteenwoordig jou. En daarom is jy nou deel van God se heerlikheid familie. Reeds. Ons is in proses, ons word heilig gemaak, ons word al hoe meer soos Jesus. Maar ons kan nie meer deel van die familie wees nie. Jesus noem jou sy broer. Wat kom by jou op as jy hoor dat dit die verlossing is waarvan Jesus jou deel maak? En nou is ons saam met hom besig om deel te neem aan sy koninkryk in hierdie wêreld wat verlossing bring vir die hele skepping. Kom ons bid saam en dan kuier ons lekker verder. Hemelse Vader, as ons hoor hoe U van die begin af, U vir wie en deur wie alle dinge is, hoe U van die begin af hierdie droom gehad het, baie kinders, deel van die Psalm 8 heerlikheid, 'n koninklike familie. En as ons dink hoe ons slawe was, en hoe U, Here Jesus, kom deel kry het Aan ons toestand. U self kom vereenselwig het, die dood van 'n slaaf gesterf het, sodat ons by U ingesluit kan wees. Ons is nou deel van 'n hemelse roeping. Ons is deel van Christus. Dan prys ons U vir U genade. En dan kom meld ons aan. Leer ons hierdie nuwe identifikasie om dit te lewe. Seën ons in ons gesprekke. Seën hierdie kwartaal terwyl ons reis en die res van die jaar met ons nuwe identifikasie in Christus. Wanneer ons na U kyk, Here Jesus, weet ons alles gaan oukei wees. Ons prys U. Amen. So voorreg om saam met jou te kuier. Kom ons gesels dan nou lekker verder saam.